Yes, Sekkies. Yes, Sit ek nou met een van is sekondêr se onderwysers. Meneer, kan meneer vir meneer self voorstel? Ek is meneer Gert Jacobus Marhero. Jacobus nie met 'n K nie, met 'n C saam is dit K Jacobus Marhero. Meneer, wat dink meneer gaan die eindskoor van die game ons wat ons nou beskou wees? Die onder 15 span, hulle het my spesiaal genooi in die klas gesê hulle gaan 43-12 wen. So ek het gekom kyk. Kom, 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 kom. Go, boys, go, boys. Go, man. Wat maar hy klok en hy het rugby nie. Hallo. Ja, dis weer skrum. Ja, hy wil tip. Hulle skrum nie, hulle het uitskrum te laat. Ja, drang maar uit. Drang maar uit. Kom op, Tasinga. Kom op. Tasinga. Kom hier, kom hier. Focus. Big one, big one. Kom nader. Tyd dit. Hy dan weer nader. Weer die lyn. Hey, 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 hier, hier, oor die hier, oor die lyn gat. Buiten. Weer, weer, ja. 3-3 breedte. Die man hier. Ah, ah. Wat staan jy? Basinga, wat die voor julle is skrap. Yo. Stay voor. Stay voor. Ja, gebruik. Probleme voor dat we elkaar gaan toe. Ons kry die bal, we laat op stryd. Ons kan net eerder net doen. Want toe ek op skuins neem daai plek waar hy aan die bal is. Ons op hier waar stryd te gaan, net op so. Maar wat hulle beter gaan die skram en die lyn staan. Hulle gaan beter. Net op so. Daai is toch ook ouens. Een van ons grootste probleme is wanneer dinge nie vir ons uitwerk nie, dan wil ons skel op mekaar. En daai is 'n helse fout. Ons moet mekaar in die game hou. Wanneer, soos die geval wat nou hier gebeur het, ons moes gaan score het, maar wat moet ons maar settle, regroup en speel. Dit wat jy gaan doen, het is nie settle, regroup nie. Jy gaan bring ons bal weg. Dis nie kan en as jy support by jou, jy haal die bal uit en jy speel. Wat gebeur? Nou is dit uit. Waar het eintlik 5 punte vir ons niet gewees het. So raak kalm. Die oomblik as jy sien hy man is alleen, wat is jou onmiddellike reaksie? Sport 67, julle, vandag staan ek hier meneer. Onder 16 coach, kan jy ons net, jou net voorstel aan ons asseblief? Hallo almal, my naam is Jack Michaels. Ek is die onder 16 hoofafrigter. Sover kan ek net sê, my spannetjie is nog bitter baie jong en hulle speel baie lekker rugby. Okay coach, ja, jou spannetjie is nou nog jong, kan jy dalk sê hoe vorder hulle nou nog so ver vir die jaar? Kyk, hier is briljante spelers hier so in die span. Al wat ek kan sê is, van hulle was al onder 19 B-span rugby spelers. So verder aan leer ons mekaar maar lekker leer ken. En die is nog nuwe mannetjies wat nou eers begin rugby speel het. Maar ons help hulle deur die proses, hoe rugby gespeel word, wat die posisie is en wat dit beteken om in die posisie te speel. Want ons weet mos daar is altyd jonger kindertjies wat opkyk na ons ouer, soos die onder 16 rugby spanne. Op die oomblik kan ek net sê, op die oomblik bou ons nog, ons vorder nog heel wat goed. Sover, ons hier en daar wat ons 'n gamepie net eintlik verloor weens ons eie foute, want ons manne is mos nog nie hy sterk manne wat ons weet, okay, Hy gaan die hele dag tackle, die hele dag attack en whatever die case may be nie. Maar verder antwoord hulle op average nogal baie goed. Okay, is daar dalk 'n woordjie van bemoediging vir haar op die spanne? Gewoonlik sê ons maar altyd, ons druk maar deur en maak dit seer. Maar op normale, soos ons kyk na ons sosio-ekonomiese probleme hier buite, rugby is een van die uitweë van ons dorpe, soos ek dink self, ons moet ons kinders ondersteun, want hulle het ook drome. As ek dankie man, dankie meneer Michaels man en ek hoop jou span wen vir die dag man. Baie dankie. Sport 67, vandag staan ek met 'n coach van Swellendam Sekondêr. Kan jy ons net asseblief voorstel aan jouself? Goeiemiddag julle almal, ek is meneer Oktober van Swellendam Sekondêr. Ek is die eerste span se afrigter, maar ek voorsien ook al die spanne daar by die skool. Okay, cool. En soos die is nou die onder 15 A, Onder 15, onder 15 A span. Hoe is julle rekord of hoe vaar die span, die onder 15 A span nou nog so ver vir die jaar? Hierdie span is die mees suksesvolle span vir die jaar op die skool. Ons het seker nou al 6, 7, 8 wedstryde gespeel. Hulle het nog net een verloor. Dis goed So so. hulle het 'n 80, 90% rekord. Okay, dis 'n goeie span. So is daar dalk spesiale uitblinkers in die span wat 'n mens moet na kyk vir die toekoms? In hierdie spesifieke span, ja. Heel wat agterspelers en die een stukkie wat nou daar voor speel. Tans het hy 'n groot wedstryd hierso. Ons kyk op na hulle en ons probeer hulle soveel as moontlik ontwikkel. Okay, en coach, wat glo coach, wat sal die telling is vir die dag? Ek het 'n gevoel dat Swellendam gaan skoonskip maak, al drie spanne. Al is dit nie miskien so groot nie, dat gaan naelbyt wees. Ons is 'n bietjie dun, moet ons sewe spelers wat hier is, veral in die eerste span. Maar ons sulke tye veg ons op ons beste, wanneer ons min is. En Kan ek weet die mos maar manne so, ja. gaan Kan die mos manne maar gaan so. ook deurraak. 22-17 vir die eerste span, die onder 19 eerste span. Okay, En ons gaan en die spannetjie, as mos nou julle beste span nou nog so ver vir die jaar, wat glo jy, wat sal die telling hier wees? Hulle loop nou 12-5 voor, dink ek. Ek dink hulle behoort nog so 2 tot 3-3 te druk, dan is dit klaar. Ek dink Aston is klaar geskor. Vandag. Ah, okay. Okay, ja, sê dankie meneer Thank you, Oktober man, dankie vir die tyd né. Is daar dalk 'n woordjie van bemoediging van die kant af vir albei die spanne, al die kinders wat speel? Van my kant af en wat ek nou kan sien veral in ons arm gemeenskappe is dat sport kan vir ons deure oopmaak en sport dat hou ons kinders weg van plekke van gevaar af. So om my mede-onderwysers by ander skole en by my skool ook aan te moedig, kom ons doen dit vir die kinders. Al is dit soms moeilik en uitputtend. Maar hulle kyk op na ons toe en dis alles ten bate vir hulle en vir die gemeenskap en so kry die gemeenskap weer daarom regte mense weer terug in die gemeenskap in. Okay, as jy baie dankie Thank coach. you, sir. Baie dankie. Is hier 'n 16 span wat die op de aflag? Hoe kan jy gou vir u voorstel asseblief? Goeiedag sê ek kykers, ek is juffrou Beginsel Wat is span rig juffrou af? onder 15A. Die onder 15 het mos al gespeel juffrou. Wat dink juffrou? Het hulle 'n goeie game gehad so vir die dag? Tot dusver speel hulle goed, die wind speel 'n goeie Hy speel ook 'n rol in. 'n rol in dit, ja, so hulle moet net reguit balle gooi en ek dink hulle staan 'n goeie kans om die die game te wen. Okay, dankie juffrou. En juffrou sê die first team is gereed. Heeltemal meer as gereed. Is reg. Kan ek mijn coach van Swellendam Secundair, kan u vir ons asseblief voorstel in uself? Hallo julle, ek is Juffrou Philander van SS, Juffrou Valentine Philander. Ek gee RTT en ek is die onder 14 coach en op die oomblik loop ons voor. Van uitblinkers is dit, hulle is super excited om hier te wees en ek dink van die laagtepunte is die wind. Vir hulle het vir my gesê, juffrou, ons moet tog net 'n regte paal kies. Laat ons net punte kan aanteken, maar hulle is super excited en ek dink overall ons dissipline is ook baie goed en ek is excited om hier te wees vandag. Okay, juffrou, ek hoor nou jy praat van 'n paal, speel die paal in die wind 'n baie groot rol? Dit hang af van die posisie van die paal en waar hy staan in die posisie windrigting. So ja, die paal speel definitief 'n rol. Okay, dankie. Is daar dalk enige woordjies van bemoediging vir albei spanne? Ek sê altyd, dit gaan nie oor wen en verloor nie, maar dit gaan oor deelname en sportmanskap, want dit is ook vir hulle geleentheid om vandag nuwe vriende te ontmoet. Asai, baie dankie juffrou en ons mag beste span wen, jammer. Baie dankie. Goeiedag se kykers, ons is hier saam met Juffrou Marlies en Juffrou Lorenka. Juffrou julle is mos nog gevra om te kom afrig, te kom blaas vir die wedstryde. Hoe sien het game vir julle sover? Ja, dat is eintlik ons eerste keer wat ons nou hoërskool blaas. Ja, Lorenka het nou al haar eerste wedstryd geblaas, die onder 14s. Ek gaan sekerlik onder 16s nou nog blaas. Maar sover soos wat ek nog al kyk het, die spanne wat nou al gespeel het, hulle kan 'n bietjie beter doen. Definitief. Beter doen, ja, vir hoërskoolleerders, maar ja, die weer speel ook 'n groot rol. So hulle probeer maar hulle bes. Okay dan. Wat sê julle van die first team? Hulle is gereed vir die ding. Ek sien nogal uit na daai game. Ek sien na die game. Ek hoor baie van hulle. Ek hoop ons kan baie sien ook van hulle. Sport 67 hier en ons staan nou met die onder 19A span, hoofafrigter van Eastern Sekondêre Skool. Kan jy ons net dalk voorstel nie? Goeiedag julle, hallo kykers. Ek is juffrou Swart. Ek rig tans die onder 19A span af. Ons is eintlik twee, maar die een is nog nie vandag hier nie. Juffrou my. Juffrou, kan jy ons dalk sê hoe vaar jou span nou al sover vir die jaar? Ons het net die eerste wedstryd verloor sover teen Robertson Hoog en verder is ons nog op die pad. So ons wen nou nog die hele tyd. So ons hoop ons gaan hom vandag weer deurraak. Okay, so juffrou glo dis 'n wen vir vandag. Ja, definitief. Is daar dalk spesiale uitblinkers in juffrou se span wat nou kan juffrou aan kan dink? Ja, net so voor die vakansie het een van my spelers, Elaine, sy het gaan WP speel. Ek dink julle het seker dit al gekyk. So ons sal vir haar dophou. Sy speel vandag 3:30 in die span. So julle kan net vir haar 'n loertjie gee van haar speel. So ja. Ja, dankie. Juffrou, is daar dalk 'n woordjie van bemoediging vir die spelers vir vandag? Al wat hulle moet doen is, soos ek altyd sê, hulle moet net hulle beste gee. En nie net dat nie, daar is net een span wat kan wen. So hulle moet dit geniet en ten alle tye net hulle beste gee. Bye bye. Onder 19A span wat nou gaan opdraf. Julle moet hy goed maak. Ek sê gou hier, as die laaste kwart net ja, ek moet net doen wat ek. Julle beste gee. Julle is agter En einde. Luister gou hier. Ja. Persona, ongelukkig moet jy nou weg, né? Agter. Die vrou kan nie lekker by Jumpy. bed raak, né? En dan julle twee moet net praat, né? Julle twee moet praat met mekaar. Kyk, gaan. Esther! Yes! Kort sê sewe hier, goeiedag sê meneer Mene, hoe gaan dit met u? Goeiedag, het gaan goed en u? Meneer, nee, kan ek klaar nie, klaar nie. 'n Lekker winderige dag van sport nou. Hoe vaar die manne nou nog so ver vir die dag? Die gees hier op die veld vir die rugby is redelik goed. Selfs met die netbal, dis goed. Maar net daar soms wat die wind so 'n bietjie teen ons is, maar ons geniet nog so ver die sport. Okay, reg so meneer. So jy sê die dag hier loop nou nog mooi en alles en kan jy dalk sê hoe sal die span vaar, die onder 19 A span? Die onder 19 A span is die span wat meeste van die tyd oefen. So hulle is die span wat hulle die beste punte altyd aanteken. So ons verwag 'n wen van hulle af. Okay. En as hulle nou wen dan hoeveel is dit nou al uit die drie games vir die dag? Okay, ons kan nou sê hulle gaan die eerste span wees wat uit die drie rugby spanne wat gaan wen. Okay, kan jy dalk vir ons 'n score gee meneer? Ons kyk maklik hier na 35-12. 35-12. Okay. Is daar dalk 'n woordjie van bemoediging vir die jong manne en jong dames wat sport doen? Al wat ons kan sê is as 'n sportpersoon nie fiks is nie, sal hulle nie kan funksioneer op die veld. Okay. Dis eintlik die goue reël. Okay, so harde werk, harde werk. Ja, harde werk. En dan net. As ek dankie meneer Manuel. Ook die eerste span se score was gewees 12-15. Okay. Die tweede span se was gewees 10-17. En dan hoop ons vir 'n 35-12 vir die onder 19 Ja, A. ons hoop vir die wen. As ek Ja, so dankie. Dankie. Wag, nog 'n rol. Volle naam op. Jonathan Beckers. Okay, wag, ek gaan nou maar laat jy jou self voorstel. Vandag staan ek hier saam met Eastern Sekondêr se hoofcoach. Kan jy net vir jou voorstel asseblief, coach? My naam is Jonathan Beckers. Ek is die hoofcoach van onder 19s. Ek rig af onder 19 A en B. Okay. Coach, die spannetjie wat nou hier is, dis die onder 15 A span, hè? Yes. Kan jy dalk vir my verduidelik hoe is die manne se rekord nou nog so ver vir die jaar? Of nie presies rekord nie, maar hoe vaar hulle nog so ver vir die jaar? Wel, ek kan jou eerlik sê, as gevolg van die feit dat ons laities nie gereeld wedstryde kry nie. Ons het die afgelope tyd het ons baie min gespeel, veral met ons upcoming onder 15 mannetjies. Daar is baie skole wat hier na ons toe kom omdat hulle nie by ons wil speel nie. Nou sê hulle vir ons, hulle kan net by twee spanne kom. So op die ou einde van die dag, nou sit onder 16 en onder 19. En die ander boys word dan nou vir die laat. So ons spel sukkel om aan die gang te kom as gevolg van game time. Maar otherwise, die laities doen vir my besonder goed onder omstandighede. Okay, ek hoor wat jy sê, coach. Is daar dalk spesifiek paar manne wat jy kan sien wat potensiaal het om die game ver te vat as hulle moet hard werk? Wel, ek kan jou eerlik sê, nee, hier is 'n boeta, hy nommer 11. Great potensiaal, ek kan jou beloof. Hy is 'n ongeslepte diamant. Maar is 'n bietjie werk aan hom, maar ek kan jou beloof. Kom sien hom oor 2 jaar, dan is dit een van die manne wat daarvan gepraat gaan word by Eston Sekondêr se rugby. So hy staan uit en dan is dit ons nommer 14 wat hier staan. Hy is omtrent 'n afgeronde spelertjie. Hou hom dop as hy die bal kry. Hy's baie gevaarlik en hy's baie baie vinnig uit die blok uit. So jy kan nie vir hom 'n klein bietjie spasie gee nie, dan gaan hy jou lelik seermaak aan die einde van die dag. Ek sien hy het 'n scrum cap op, so hy is ook een van die Power Rangers so skool. Yes. Okay, nee, dankie, coach. Ja, sy is man. As hy, ek hoop julle gaan die dag geniet hier saam met ons, né? Ja man, ons sien uit vir 'n lekker dag van sport, man. Ah, dankie, coach. Hoe is dit? Sport 67 hier. Vandag staan ek saam met 'n jong man wat vir Eston Sekondêr speel. Kan jy ons net voorstel aan jouself, asseblief? Goeiedag, sir. My naam is Hazel Rode en ek speel vandag nommer 3. En jy is die kaptein van die span, hè? Yes. Hazel, kan jy vir my gameplan sê? Wat is die goed waarop julle gaan fokus vir die dag? Soos ons nou die week geoefen het, het ons meer op straat en so geoefen. En ons het gewerk aan hoe ons opponente te hoe speel. Dat is maar basies al, ja. Okay, en wat glo jy, hoe groot sal julle die score deurtrek vandag? 14, 15 maximum. 14, 15. Okay, nee, as reeds so enjoy en veilig wees, né? Allee, dankjewel. Praat maar, ek wil jou net sien. Ek kan nie van enige kant af nie. Dat is so dan die tackle. Ek gaan my deel klaarmaak. As hierdie manne die wedstryd wil gewen het, dan het hulle nou al punte aangeteken. En 6-0 is niks, dis pity penalties daai. Van my kant af, ons moet nie ons baldraers alleen instuur nie. Ons weet nou al King gaan nie die bal pass nie. So kom ons kom by hom. Ons weet Ferrari gaan die naaste man voor hom om wil hardloop, so kom ons kom daar by Ferrari, want hulle is ons baldraer. Wat daarna gebeur, is Kibola se verantwoordelikheid. Nee, Sheldon, as jy nie weet wat om te doen op die veld nie, waar is hy? Clean vir ons die rucks. Nee, ek weet. En laat ons die punt reg kry, want as die manne getackle het en hulle staan op, dan staan hulle agter die ruck. Maar kop wat jy tackle daar gemaak het, ek wil vra om haar te bly, want die volgende as ek sê Phyllis, dan skuif hulle Skuif hulle uit, ja. En ek sien maar wanneer hulle op penalty kry, ons val terug, maar dan gee ons ons rug vir hulle. So en as iemand wat sy rug gee, ek het hom nog te sien en ek het nog nie om te sê en nou omdraai en hulle vorentoe vir sien. Ja, so, maar dit is wel van my kant af. En dan